Was daar 'n supermeisie. Op 'n lenteoggend, baie baie warm, op 19 April 2024. Wel, wat daai supermeisie aangehad het, is 'n masker, 'n blou broek, gekrulde hare met 'n rooi hemp met 'n supermeisie teken bo-op. Wel, haar gekrulde hare het krag ingehad, so sy was baie sterk. En hoor hierso, ek het gehoor my skool is in gevaar. Ek het gehoor die juffrouens skree en my maatjies gil en ek het geweet daai skool is nie veilig nie. En die skool was in baie gevaar en moeilikheid. En toe vlieg ek bo en land op die grond en ek het gesien daar slegte mense steel geld en ek het geruik, dit is so stinkerig. En toe ruik ek, dis baie stinkerig. En toe sê ek vir 'n ouetjie, jy gaan nie my skoolmaatjies en my juffrouens seermaak nie. En toe vat ek hom in die nek en boks hom ta en klap hom. Hè! En toe vat ek hom in die nek en boks hom. Poe! En toe kruip my maatjies weg en hulle was so bang agter 'n asblik of 'n klip of iets soos dit. En toe trek daai ouetjie wat geld gesteel het, daar heel bo. En toe sê ek vir my maatjies, julle moenie worry nie, dis okay. Ek was nie bang vir daai ouetjies nie. Ek het julle gehelp dat julle nie seer kry nie. En toe is my skool veilig en my klasmaats en my juffrouens ook en ek ook. Fluit fluit, my storie is uit.